Laerskool Fontainebleau het ontstaan in 1906 en is in die voorstad Fontainebleau in Randburg. Ons is 'n tradisierijke skool, 'n Afrikaanse laerskool met Christelike waardes. Ons is 'n skool van ongeveer 700 kinders en dan het ons ook 'n kleuterskool Fontys Preprimêr met 150 kinders. Ons probeer ons klasse so klein as moontlik hou, dat daar nie meer as 30 kinders in 'n klas is nie. Wat 'n wonderlike voorreg om onderwyser by Laerskool Fontainebleau te kan wees. Ons het oulike kinders, positiewe ouers en goed opgeleide personeelkorps wat van hierdie skool 'n groot sukses maak en ook 'n baie gesogte skool maak. Ons personeelkorps is baie goed gekwalifiseerd, baie dinamies, energiekvol, seker omdat die leiding wat vir hulle gegee word ook met energie deurgegee word. Wat ons in die akademie vir graad 4 tot 6 baie spesiaal maak, is ons werk baie met projekte. Die kinders hou daarvan om prakties te werk, so in ander woorde, as die kind se praktiese aandag het en die kontakpunte van hulle het, het jy sommer dadelik die selfvertroue ook van die kind en dan kan jy lekker werk met 'n kind wat vol energie dan. Wat ons dan ook het, ons het 'n dinamiese rekenaarsentrum. Ons rekenaarsentrum is baie goed gefundeer en ons werk ook met interaktiewe borde wat ons baie nou saamwerk met die rekenaarsentrum. Ons leerkrag wat ons daar het, Nicolette van der Walt, is baie, baie dinamies en sy help ons ongelooflik vir alles ons bietjie probleme het. Want dan, ons allemaal is maar op die tegnologie ingestel hier by Laerskool Fontainebleau. By Fontainebleau se grondslagfase is dit vir ons 'n baie groot voorreg om hier te kan skool hou. Ons streef daarna om die beste uit elke kind te ontwikkel. Daar's 13 personeellede in die grondslagfase, 4 vir elke graad. Ons probeer ons klasse so klein as moontlik hou. In die grondslagfase het ons dan ook 'n hulpklas wat vir ons fantasties werk omdat ons die kind in graad 1 alreeds kan identifiseer met probleme. Sê nou maar byvoorbeeld hy het 'n probleem met wiskunde. Word daai kind geïdentifiseer waar die probleem lê en ons stuur hom na die hulpklas toe en daai juffrou gee dan vir hom daai ekstra motivering en ekstra werk om te doen om daai probleem te oorkom. Sodra die probleem oorkom is, word hy teruggeplaas in die klasie waar hy dan oorspronklik vandaan kom. Wat Laerskool Fontainebleau se sport uniek maak, ons fokus op verskeie areas. Ons wil graag kompeterend deelneem en ons wil graag ook ontwikkel en elke kind 'n geleentheid gee om deel te neem aan sport en te groei in hulle sport. Laerskool Fontainebleau stel vir hulself baie hoë mikpunte in sport. Ons bereik meeste van hulle. Ons onlangse prestasies sluit in 8 medaljes op SA's by atletiek, 3 goue leeu's rugby spelers opgelewer waarvan een kaptein was, 3 Gauteng netbal spelers wat ons opgelewer het en 3 Gauteng Noord cricketspelers waarvan 2 kapteine was vir hulle onderskeie spanne. En dan jaarliks het ons baie seuns en dogters wat deelneem aan die streek spanne vir cricket, hokkie en rugby. Laerskool Fontainebleau sport is betrokke by al hulle verskillende ligas in hulle verskillende sportsoorte, as ook by die Super 12 toernooie waar ons deelneem in die verskillende sportsoorte. En ons is ook die trotse aanbieders van die enigste top 20 atletiek byeenkoms vir laerskole. Ons by Laerskool Fontainebleau is baie opgewonde oor ons kultuur. Ons het 'n fantastiese kultuurafdeling. Ons neem deel aan alle aktiwiteite. Ons wil graag ons kinders ontwikkel op hierdie gebied om dan aan die einde van die dag baie goeie prestasies te lewer. Ons het vir juffrou Martie van der Spy wat al ons danse, volksdanse, revue, dramaklub hanteer. Ons het 'n kunstklub wat aangebied word deur 'n buitepersoon, Celia Prinsloo. Die natuurklub is baie aktief. Ons het uitstappies na byvoorbeeld die wondergrotte. Ons bied ook redenaars aan as 'n aktiwiteit vir die kultuur. Ons neem deel aan die Super 12 en aan die ATKV kompetisies. Ons musiek vind plaas deur die Magneetskool van Randburg Hoërskool. Daai personeel is dan ook daar betrokke. Hulle kom in die middag, bied die musiek aan vir die kinders en hulle geniet dit verskriklik baie.
Dit is vir die personeel in die grondslagfase baie belangrik om 'n verskil in elke kind se lewe te maak. Dit is nie vir hulle net 'n werk nie, maar 'n passie wat hulle uitleef. Ons wil graag 'n fondasie lê vir hierdie kinders in die grondslagfase, dat hulle daarop kan bou in die intermediêre en senior fase en dat daai grondslag so goed gelê is dat dit vir hulle baie maklik gaan wees om hierdie ander fases aan te durf. Kom kyk gerus waarom jou kind 'n fontie moet wees. Dit is vir die personeel wat hier skool hou baie lekker om met jou kind te werk by Fontainebleau. Ons moedig dan ons kinders aan om 'n gebalanseerde lewe te voer. Ons poog om ons graad 7's gebalanseerd na die hoërskool toe te stuur sodat hulle akademies sowel as sport en kultuur deelneem. Die lesse van die skool is laat daar lig wees en ons laat die lig oor elke leerling in hierdie skool skyn.